Welkom by ons kanaal, liewe maatjies. Vandag gaan ons luister na die mooiste en belangrikste storie, die Paasfees storie. Lank gelede het Jesus op 'n klein oulike donkie Jerusalem binnegery. Die mense was so bly. Hulle het palmtakke geswaai en geskree: "Prys die koning!" Hierdie mense het geweet Jesus het gekom om liefde en genesing te bring. Maar Jesus het geweet dat daar 'n baie moeilike tyd vir hom voorlê. Jesus het geweet dat daar slegte mense is wat hom sou gevange neem en hom aan 'n kruis sou laat sterf. Een donderdag aand het Jesus saam met sy vriende geëet. Hy het vir hulle gesê dat hy hulle baie liefhet, maar dat hy vir 'n kort rukkie sou weggaan. Almal was baie hartseer omdat Jesus moes weggaan. Almal om Jesus het sommer baie stil geword. Die volgende dag was 'n Vrydag wat ons vandag Goeie Vrydag noem, maar daardie dag was baie hartseer. Dit is die dag toe mense vir Jesus gekruisig het. Die lug het vir 'n rukkie donker geword en die hele wêreld het hartseer gelyk. Jesus het gesterf en sy vriende het gedink dit was alles verby. Al wat hulle kon doen, was om te huil. Baie mense het gehuil oor Jesus se dood, ook sy mamma Maria. Hulle het Jesus in 'n graf in 'n rots gesit en 'n groot, swaar klip voor die ingang gerol. Dit was baie stil en baie donker binne Jesus se graf. 3 dae later, op 'n Sondagoggend, toe die sonnetjie begin opkom en die voeltjies begin sing het, het 'n paar vroue na die graf gegaan. Hulle was nog steeds baie hartseer, maar toe hulle daar aankom, het hulle groot geskrik. Die klip voor Jesus se graf was weggerol. Skielik was hulle baie bang. Jesus se liggaam was nie in die graf nie, maar daar was 'n pragtige groot engel wat vir hulle 'n boodskap gebring het. Die engel sê: "Moenie bang wees nie. Jesus is nie hier nie. Hy leef. Hy het opgestaan." Skielik was die hartseer weg. Jesus het aan sy vriende verskyn en hulle het sy hande en voete aangeraak. Hulle was so verbaas en dankbaar. Jesus het gewys hoe lief hy vir elke mens is, dat hy bereid was om vir ons te sterf, sodat ons eendag saam met hom kan lewe. Jesus het die dood oorwin, sodat ons nooit weer bang hoef te wees nie. En daarom vier ons vandag Paasfees met soveel kleur en vreugde, sodat ons kan onthou wat Jesus vir ons gedoen het en dat sy liefde sterker is as enigiets anders. Dit is wat die Bybel ons leer. Die evangelie beteken dat Jesus vir ons gesterf het omdat hy ons liefhet, sodat ons nie verlore sal gaan nie, maar vir altyd by hom kan wees. Kom ons sê dankie vir Jesus. Liewe Jesus, dankie dat U so baie vir ons omgee. Dankie dat dit nie die einde van die storie is nie, maar dat dit met blydskap geëindig het. Dankie dat U vir ons gesterf het, sodat ons eendag vir altyd by U kan wees. Amen. Liewe maatjies, weet jy wat beteken die woord evangelis? Dit is iemand wat vir ander van Jesus vertel. Ek daag jou uit om hierdie Paasfees 'n ware evangelis te wees en vir iemand van Jesus te vertel. Laat mamma en pappa jou help om vir ons 'n kommentaar te los oor hoe jy vir iemand van Jesus vertel het. Like asseblief die video en subscribe aan ons kanaal. Geseënde Paasfees, maatjies!